Jy kyk na iemand wat koolhidraat verslaaf was. Ek het 'n groot soettand. Nou nog. Maar ek sukkel nie daarmee nie. Gee nie toe nie. En op die Mindset Bootcamps wil regtig voorstel dat jy Mindset episode 30 kyk. Die eerste opname. Daarso het ons gepraat juis oor cravings en oor cheating, daai tipe ding. En ek stel voor dat jy dit gaan luister. Maar doen eers 'n coaching sessie met my. Dan kry jy toegang tot hierdie bootcamps. En waar jy met mense kan praat wat reeds hulle cravings oorkom het, wat hulle soettand oorkom het. Goeie stukkie raad. Daar's twee tipe bakterieë binne in jou maag. Stysel en suiker en dan proteïene en vette. Jy kies watter een jy laat leef. Maar WhatsApp my. Doen jy 'n coaching sessie met my. Doen jy die carnivore dieet of die keto word, sal sien watter een is die beste vir jou. My nommer is in die bio.